Oké, okay, ons kyk hierson na afstande tussen grafieke en ehm um, hier het ons 'n parabool, hier is byvoorbeeld 15 in jou handboek. Ons het hier 'n parabool, fx = 3x2 - 12. Ons het 'n reguit lyn 3x - 6 en ons het 'n reguit lyn -3x + ook 6. Ek uh, sory, dit moet wees -6, ek het verkeerd gepraat. Alraai. Right. Nou sê hulle vir jou bepaal uh, a, b en c d. So weer eens vra net vir jouself of watter tipe punte is hierdie en as ons hulle kan opspoor. Daar is A en daar is B. Nou dit lyk vir my A is 'n y-afsnit van die reguit lyn en B is 'n y-afsnit van die parabool. Okay, so ons weet klaar uh wat is al hierdie vergelykings want hulle is in standaardvorm en dan weet ons maar sou klaar wat is hierdie y-afsnitte? So met ander woorde, ons kan, ek weet nie, ander leer pen kry. Ons kan hierdie y-afsnite gaan insit hierso. Eh uh, a wat die y-afsnit van daai oudjie is -6. Met ander woorde a gelyk like vir my is 0 en -6 en b is die y-afsnit van die parabool 0 en -12. Jy kan ook die y-afsnit gaan doen deur die, die x-waarde gelyk te gaan stel aan 0 so ons kan sê ab is gelyk aan en nou enige vertikale lengte kan jy sê bo minus onder ek gaan gou vir julle wys hoe werk bo minus onder met 'n maklike begrip en dan nou gaan ons die afstande weer loop so ab is bo minus onder 'n vertikale afstand altyd bo minus onder watter een is bo dit lyk vir my minus 6 minus minus 12 en dit lyk vir my na -6 + 12 wat gelyk is aan 6 eenhede. Jy kan ook sien as ek van -6 na -12 toe gegaan het, het ek 6 eenhede geloop. Onthou, 'n afstand is altyd positief. OK, dan sê hulle ook die afstand C D wat nie heeltemal so maklik is nie, C en D is albei x-afsnitte. X-afsnitte D van al die grafieke uh en C van die parabool. Maar d is ook die x-afsnit van die parabool. So om die x-afsnit te kry van die parabool, dan is ons sharp. So kom ons kyk na x-afsnitte en hoe kry ek 'n x-afsnit? Ek maak vir y gelyk aan 0. Met ander woorde, as ons kyk na fx daaro, so, gaan ek sê 0 is gelyk aan 3x2 - 12. Deel regter met 'n 3 so x² - 4 is gelyk aan 0 so x - 2 x + 2 is gelyk aan 0 met ander woorde daai hakies gelyk aan 0 of daai hakies gelyk aan 0 so x is gelyk aan 2 of x is gelyk aan -2 nou kyk mooi as hulle vir jou vra vir die koördinate van C en D dan moet jy hulle fisies gaan neerskryf wel dan is C die koördinaat -2 en 0 omdat C aan die negatiewe kant lê van die ek van die y-as, so hy lê aan die linkerkant van die y-as, hy lê aan die negatiewe kant van die x-as. En D is dan 2 en 0 omdat hy weer eens aan die positiewe kant of die regterkant lê van die y-as. So ons weet hierdie storie is, is -2 en 0 en D is 2 en 0. En nou kan jy weer insien daai afstand hierso van -2 tot by 0 was 2 eenhede en van 0 tot by 2 was ook 2 eenhede sodat lyk vir my dus CD is gelyk aan 4 eenhede. Right. Kom ons kyk na vraag B. Vraag B vra OE. OK, kom ons kyk vir OE. Nou OE is daai afstand. So omdat E en F onder mekaar lê, kan ons sê hulle y- en hulle x-waardes gaan dieselfde wees. Nou daar's geen manier wat ek weet hoe lank is O E nie, maar hierdie F, hierdie F wat ons hierso het, is 'n snypunt. Met ander woorde, sy x-waardes en sy y-waardes is presies dieselfde vir daai gx en vir die parabool fx. So as ons het y is gelyk aan 3x² - 12 en ons het ook y is gelyk aan 3x - 6. Dan weet ons vir punt f dat die x kwadra, x waar is, gaan presies dieselfde wees want hulle lê op dieselfde koördinaat daar. En die y-waardes gaan ook dieselfde wees. Met ander woorde, hierdie y en hierdie y is dieselfde y. En as daai y gelyk is aan daai y, dan kan ons mos net sowaar sê, wel, se, well, as die sirkeltjies gelyk is aan mekaar, dan moet die blokkies ook gelyk wees aan mekaar. So hoe jy 'n snypunt kry, is jy stel die 2 gelykings gelyk aan mekaar. Met ander woorde, f in die punt x gaan hier gelyk wees aan G in die punt X. OK, nou kom ons doen dit so ons kan dan sê 3x² - 12 is gelyk aan 3x - 6. Hierdie is 'n uh, 'n kwadratiese vergelyking en wat jy met 'n kwadratiese vergelyking doen is oomblik wat jy 'n kwadraat sien, kry 'n nulstelling. So gaan hierdie 3x oorvat en -12 + 6 word -6 is gelyk aan 0. Ons kan regteer deel met die 3 x² - x - 2 is gelyk aan 0 en dan sal ek hierdie oudjie moet ontbind en faktore tekens gaan verskil die grootste ene grootste produk lyk like my kry daai teken so twee hakies en dit lyk vir my na x - 2x + 1 so x is gelyk aan -1 of x is gelyk aan 2 omdat daai hakie gelyk moet wees aan 0 of Hierdie hakie moet gelyk wees aan al. So x is -1 en x is gelyk aan 2. Hoekom kry ons nou 2 antwoorde? Wel, as jy gaan kyk, tussen die lyn gx en die parabool is daar 'n snypunt, maar kyk hier, daar is nog 'n snypunt. So heeltoevallig het ons gekry x is gelyk aan 2 en dit moet x gelyk aan 2 wees want daar het ons dit met die x afset bereken. So ons het dit letterlik bevestig hierso. Met ander woorde, ons weet dat e en f se x-koördinate gaan wees -1 en ietsie. Wel e Ie is en gaan definitief wees -1 en 0 omdat hy lê op die x-as. So e is -1 en 0. F weet ons is -1 en ietsie anders. Ek weet nog nie wat hy gaan wees nie ek sal nou eers hom in een van die vergelykings moet instel om daai antwoord te kry. So o e lyk vir my al klaar as ek van 0 na -1 toe gaan, lyk dit vir my is o e 'n positiewe antwoord van 1 eenheid. Nou vra hulle by die volgende vraag vir e f. Met ander woorde, dit is nou daai storietjie daar. So as ek F se y-koördinaat kan kry, dan weet ek wat daai afstand is. Nou F is 'n punt op 'n grafiek. Hy's op die parabool, hy's ook op die reguit lyn, so ek kan letterlik hierdie -1 x = -1 in daai vergelyking gaan instel. Omdat hy op die reguit lyne, jy kan dit ook in die parabool gaan instel, maar die parabool se vergelyking is al is 'n bietjie moeiliker. Jy gaan definitief dieselfde antwoord kry. So kom ons gaan stel x = -1 in gx. So ons kan sê g in die punt -1, onthou hy se koördinaat, wat doen jy met 'n koördinaat? Gaan stel hom in die vergelyking in. Uh g in die punt -1 wat in die plek gaan staan van die y-waarde daar wat ons nou nog nie weet wat dit is nie, is gelyk aan 3 in daai x se plek het ek 'n -1 gesit, so dan moet ek in daai x se plek ook 'n -1 sit. So dit lyk vir my na -9. Kom ons double check dit my antwoord. Daar's 'n -6 hierse -12. Ag, dit lyk vir my of dit 100% reg is. So daai um koördinaat lyk vir my staan nou -1 en -9. Y as x -1 is is y -9. Met ander woorde, EF se afstand is 'n positiewe antwoord van 9 eenhede. Right, kom ons gaan aan. Ek het hom net hierdie kant hou. Goed, nou vra hulle vir ons bereken waar stop hierdie dasein. OK, bereken dit was nou OEF. Bereken GH. Bereken GH as OG 3 eenhede is. Pasop nou. Hierdie is 'n positiewe antwoord, maar wat is G se koördinaat? -3 en 0 omdat hy op die x-as lê en OG is 3 eenhede maar onthou nou G lê aan die negatiewe kant van die x-as. Uh so -3 en 0. Omdat G en haar H A, en haar G en H onder mekaar lê, kan ons sê wel H se x-koördinaat moet dan ook wees -3 omdat hulle op die lyn lê eintlik x gelyk aan -3 of hulle lê reg onder mekaar so ek weet h moet wees -3 en ietsie wat doen jy met 'n punt op 'n vergelyking of wat doen jy met 'n punt op 'n lyn gaan stel dit in waar in ons gaan dit in gx instel omdat hy op die gx lyn lê met ander woorde x is 3 so ons kan sê g in die punt -3 as jy's tog. Ehm um, ja, x is -3. So gee in die punt -3, nou in daai x se plek. Hiersou het ek 'n -3 gestel, dan moet ek in daai x se plek daar ook 'n -3 gaan stel. So is gelyk aan 3 minus -3 minus -6. So 3 maal -3 is minus -9 minus -6 en dit lyk vir my -15. So as x -3 is, is i - 15. So hier het ons 'n uh, h-koördinaat van -3 en -15. Kom ons check net. Ja, hy lyk vir my, dit moet verder wees as -12. So nou vra hulle wat is GH se afstand? Met ander woorde, GH die afstand is net 'n positiewe 15 eenhede. OK, dit was nommer C. Nommer D vra Bereken die afstand van O u. Daar is u. Bereken die afstand van O u as i j 6 eenhede is. So hulle sê vir my daai storie is 6 eenhede. Met ander woorde jy het eintlik al die y-koördinaat van j. Ons weet nou nog nie wat is die x-koördinaat nie. Ag die x-waarde nie, ons sal dit graag wil hê, maar ek weet i y is 6 eenhede was sop nou hier lê weer aan die negatiewe kant van die y-as so ek weet sy y-waarde het 6 eenhede afgegaan met ander woorde -6 nou is j weer 'n punt op 'n lyn wat doen jy met 'n punt op 'n lyn jy gaan stel dit in wat er, uh, in watter waarin hier in hx omdat hy op hx lê. So ek het nou die y-waarde, ek het nie die x-waarde nie. Ek sal graag die x-waarde wil hê. So in die y se plek met anderwoer hx staan ons nou vir y. Kan ek sê y is gelyk aan -3x + 6, nê? Want hx, die hele hx kan ons vervang met 'n y. En my y-waarde is nou -6 omdat hulle vir my gesê het U J is 6 eenhede is gelyk aan -3x + 6 kom ons vat daai oudjie oor minus -3x is -12 so dit lyk vir my as ek regteer met 'n -3 deel x is gelyk aan 4 wat heeltemal sin maak so hierdie J hier koördinaat is 4 en -6 so As u hier 6 eenhede is, as ek hom gaan instel dan kry ek hier 4 wat beteken dat hierdie u gaan sy x-waarde gaan ook wees 4 en sy y-waarde gaan wees 0 omdat hy op die x-as lê. So as hierdie enetjie se koördinaat 4 is, dan moet daai wat reg onder hom lê ook mos 4 wees en as dit 4 is, is o u met ander woorde 4 ie nere so o u uh, oeps o u is gelyk aan 4 eenhede ok nou sê hulle vir jou by nommer e bereken kl as o r 1 een, eenheid is ok so o r is 1 een, eenheid so wat weet ons r se koördinaat gaan wees 1 en 0 omdat hulle gesê het o r is 1 een, eenheid So as O R1 is, dan weet ons alles wat onder hierdie enetjie lê, se x-koördinaat gaan 1 wees. So daar is het ons se x-koördinaat van 1 en hier het ons ook 'n x-koördinaat van 1. So al hierdie x-koördinate is 1. Hulle vra bereken KL as O R1 eenheid is. OK, KL is 'n vertikale lente presisies wat ons nou nou hier gedoen het, soos wat ons daar gedoen het, soos wat ons nou, nou daar gaan doen. KL is 'n vertikale lyn, so wie jy weet, KL is altyd bo minus onder. OK, watter enetjie is bo? Dit lyk vir my na GX. So met ander woorde, dit gaan wees GX minus en L lê op FX. OK, wat die parabool is, So, ons gaan sê dit is 3x - 6 - en k ag um 'n uh, fx is nou 3x - 12, 3x² - 12. Super belangrik, trek asseblief tog af in hakies. So highlights vir jou daai hakies, dit is baie belangrik. Right, so die vertikale lengte bo minus onder. Boenste enetjie was 3x - 6, onderste enetjie was gewees 3x2 - 12. So kom ons maal die minus in, dan word daai -3x - 12 hoe +12 - 3x2 + 12 en hierdie word dan -3x2 + 3x, dis daai 3x. Daar -6 + 12 lyk vir my na +6. Wat ons nou het, is ons het 'n formule om die vertikale lengte KL te gaan bereken. Al wat jy nou moet doen is well Ek weet by K en by L is x gelyk aan 1. So in x se plek kan ek 1 gaan instel. So KL is -3 1 kwadraat + 3 1 + 6 omdat die x se 1 is, het ek 1 daar gaan instel. sien julle al die x's is 1e met anderwoorde hierdie word -3 + 3 + 6 wat vir my lyk like na 6 eenhede. So daai stukkie daar is 6 eenhede. Ek kan nou ongelukkig niks van die y-waardes sê nie want ek weet nie wat hulle is nie. Maar jy gaan nou sien, as jy vir 1 in die reghete lyn gaan stel, onthou K sit punt op die lyn. So as jy vir hom in gx gaan instel, gaan jy sy y-waarde kry. As jy vir 1 in die paraboolse vergelyking gaan instel, gaan jy sy y-waarde kry en as jy die twee ketjies so mekaar aftrek, gaan jy ook 6 eenhede. Gryp. Onthou net altyd vertikale lengte bo minus onder. OK, dit was E en kom ons kyk na F. Hier gaan ons met F. Hulle sê OP as MP 18 eenhede is. OK, so nou gee hulle vir ons MP. Hulle sê hierdie hele storie hierso is 18 eenhede. Dit is 'n vertikale lengte. Hoe kry ek 'n vertikale lengte? bo minus onder. So MP is weer eens bo minus onder. So ons kan sê die boonste enetiket lyk vir my is die GX GX minus 'n uh, HX. En hoe lank is MP? Hoewel hulle dit vir ons gesê MP is 18 eenhede is gelyk aan 3x - 6 - onder in hakies - 3x + 6. So hierdie word 3x - 6 + 3x - 6 en dit is alles gelyk aan 18 eenhede. So 3x + 3x gelyk like vir my is 6x - 6 - 6 gelyk like vir my is -12. Vat oor dan word hy +12 aan die ander kant so 6x lyk vir my is gelyk aan 30 deel regter met 'n 6 so x lyk vir my is gelyk aan 5 wat het ek nou bereken ek het nou bereken die x waarde waarvoor die vertikale lengte 18 is so dit sê vir my hierdie m hierso se so x waarde gaan wees 5 ek weet nie wat die y waarde gaan wees nie Hierdie n se x-waarde gaan wees 5, hy lê mos op dieselfde lyn. Hierdie p se x-waarde daar gaan wees 5. En nou, alhoewel jy glad nie die y-waardes het nie, het hulle nou vir jou gesê bereken o uh p as mp 18 eenhede is. Met ander woorde o het ek reg afgeskryf um op Goed, okay, dit is dalk 'n moeilike vraag. Kom ons gaan net eers. Kom ons bereken net eers O en. Ek gaan nou OP bereken. Kom ons bereken net eers O en. Met ander woorde, as ek weet hierdie X waardes is alles 5 wat ek hierso bereken het. Hierso bereken het X gelyk aan 5. Dan weet ek al hierdie X waardes is 5. Met ander woorde, O en gaan ook dan O en is gelyk aan 5 eenhede. Nou kan ons gou-gou gaan kyk na OP. Nou moet jy hier 'n konstruksie maak wat nogals wild is, maar kom ons gou vir hom en in geval maak in rooi. So OP sal hierdie lyn wees hierson. Right. En asseblief, daar gaan my flash nou af, maar ek hoop julle kan nog sien. OP is daai lyn daar. Ons weet klaar hierdie stukkie hierso is 5 eenhede, hierdie stuk hier. So as ek nou net hierdie afstand hier kan kry, dan kan ek Pythagoras gaan doen. Hoe ek daai afstand gaan kry, is as ek P se koördinaat kry. Hoe gaan ek P se koördinaat kry? Hoekom ek het klaar sy x-waarde, ek gaan sy y-waarde kry eenvoudig deur net te sê, dis 'n punt op 'n lyn gaan stel hom in. So met ander woorde, ons kan sê uh die x-waer is 5 en hy lê op die lyn hx so h in die punt 5 is gelyk aan -3 5 + 6. So dit lyk vir my na -15 + 6 wat vir my lyk na -9. So as x5 is, is y -9. So hierdie storie hierso sal wees -9. Met ander woorde, hierdie stukkie is 5, hierdie stukkie en p is 9 eenhede en dan kan ons vir op² kry want met Pythagoras sal ons sê o² + np² sien jy hier is 'n driehoek. So o² + np² is gelyk aan op². Dit is oom Piet so 5 kwadraat plus 9 kwadraat is op kwadraat so 25 plus 81 kan julle nog sien 25 plus 81 is op kwadraat dit lyk vir my na 106 so op kwadraat is 106 trek die vierkantswortel plus of minus maar ons weet op is 'n afstand so die wortel van 106 lyk vir my en ek het gedruk terremags wortel damn it die wortel van 106 is gelyk aan die wortel van 106 so ek kan hom hou as wortel van 106 of skryf 10,295 so eintlik 10,31